Hallo daar. Ek is Adam, die amptelike BeeSavvy Opleier, en ek is hier om jou persoonlike gids te wees op hierdie opwindende reis. Ek sal jou deur al die fantastiese funksies en funksionaliteit lei en jou presies wys hoe om die meeste uit BeeSavvy se pakket van verkoop en bemarkingstegnieke te haal. Hallo daar. Ek is Adam, die amptelike BeeSavvy Opleier, en ek is hier om jou persoonlike gids te wees op hierdie opwindende reis. Ek sal jou deur al die fantastiese funksies en funksionaliteit lei en jou presies wys hoe om die meeste uit BeeSavvy se pakket van verkoop en bemarkingstegnieke te haal. Met my as jou betroubare metgezel sal jy al die wenke, triks en strategieë leer om merkwaardige resultate vir jou verkoops- en bemarkingspogings te behaal. Ons sal diep in die betrokkenheid van kliënte, leidende generasie en besigheidsgroei duik en die geheime wat BeeSavvy inhou ontgin. So, maak gereed vir 'n verligtende avontuur. Sit terug, ontspan en laat my jou op 'n reis neem waar ons sal ontdek hoe BeeSavvy jou verkoops- en bemarkingsstrategieë kan revolusioneer. Saam sal ons seker maak jy is toegerus met die kennis en vaardighede om sukses te behaal. Kom ons spring in en maak die meeste uit BeeSavvy se ongelooflike pakket saam.